Amsterdam Theater, Rodekus Follies. Dames en heren, dis hoe dit is met Steve Hofmeyer. Wolfgang Riebe is die tovenaarster van Abracadabra, wat al mense laat verdwyn het in 117 lande. Jy kan nie glo wat hierdie man al gedoen het nie, is skrikwekkende voorreg om terug te hê in Suid-Afrika en op die verhoog hier by Dis hoe dit is. Wolfgang Riebe! Goeienaand, dames en heren! Die vraag wat ek die meeste kry van mense is, kan jy my vrou laat verdwyn? Ok, nee, die tweede een wat ek kry is, kan ek papier in geld verander? Ek het een papierkie hier achter op die verhoog gevind, ek gaan hom aan die middel deeskeer en sien of dit gaan werk. So ek skeer hom so deur, watte gedeelte mag ek gebruik, die een in my linkerhand of die een in my rechterhand? Reg, gewoonlik skree die gehoor, al twee, jylle is nog een bietjie stadig, ok, maar ek het rechts gehoor, so ek gaan nou van hierdie een ontslaadak, som in die sak, ek gaan hom weer deeskeer, ek het die ander dag gepel van my, so bietjie geld geleen vir plastiese snykunde, wat eintlik baie dof is, want nou weet ek glad nie meer hoe hy lyk nie. Julle kom nie baie uit hier, nie. Ok, wat die een nou, links of rechts? Links, links, ok, so links, so is die een, nie. Right, sit die een weg. Ok, laaste keer, hierdie dame check my, links of rechts? Jou rechts. Hierdie een of hierdie een? Daar een, ok, dank so kan hierdie een hou. Wat noem jy een ou wat 6 karpaiemente gemis het? Een voetganger, is een tof grap. Ok, raak, so ons spuit so lekker klein op, jylle kan hem ons mooi duidelik sien. Nou, ek beweeg die papiertjie so op en af, die rede vir dit, is dat jylle nie kan sien wat ek doen, nie. En as ek het so uit mekaar vou, gebeur nogal een eienaardige ding, het verander in een splinte nieuwe 100 rand noot. Nou, ja, ek weet, moenie ophou nie. Het iemand een verjaarsdag vandag? Ja, veel geluk. Right, nou, wat dink jylle dan? Dan is 4 van hulle. So ek sit die ijsboe op, ja? Ek vat een van die blanks, ek sit hom so op die stoel. Dan bly nou 2 blanks oor in die ijs. Is jylle gelukkig daarmee? Lekker, gaan werk. Ok, so ek sit die ijs in die middel, en ek erken, soos hulle in die Kaap sê, ek gaan nou smokkel. So ek erken dit, jylle is gewaarsku, kyk, ok? Ijs in die middel. Gaan hulle so bykie men. Boonste een, of onderste een boe, middelste een, boe, dis die ijs, en die onderste blank ook boe. So waar is die ijs nou? Nee, kyk, ek gaan het weer doen. Hierdie keer moet julle bietjie beter oplet. Ok, want die ijs is eindelijk hier so op die stoel. Gaan ek te vinnig vir julle? Huh? Ok, ek sit die blank op die stoel. Wat is op die stoel? Is julle seker? Nee, kyk, is die blank, ek vir julle gewys. Right, ok. Laaste kans om my uit te vang. Hier gaan ons nou. Is julle recht? So ek sit die ijs in die middel van die 2 blanks. So, hierdie keer doen ek 1 beweging, 1 blank boe op, waar is die ijs nou? Op die stoel. Nee, dit is een blank, ek het vir julle gewys. Sien, julle het nie opgepas, ek het eindelijk 1, 2, 3 ijs in 1 blank. Oh, ek sal baie geld uit julle gemaakt het. Is terwyl ons het gebeur, nie? Baie dankie. Wat die verskil is een magician en een illusionist? Dit is, vir die algemene publiek is dit die selfde ding. Ja. Dis illusionist is net een meer lanie woord om te gebruik. Ja. Maar onder ons, een magician is soos die tricks wat ek nou gedoen het, en een illusionist is met die ou wat die groot bokse doen, die meisies in die middel deur saag, en ja. Ek het altyd my sister in die middel deur gesaag. Sy is nou my halfsister. Ja, maar, so is het. Maar jy weet, maar mense, een van die vraag ook, wat mense vir my baie vraag is, hoe het ek nou in die Kulkinsbedrijf ingekom? Ja. En is simpel, my pa was een Kulkinsenaar gewees. So. Hy sê ek was sy eerste triek gewees. Dis genetisch. Vertel gauw van Las Vegas, London, West End, van die plekke waar jy al die vorige jaar nog... Ek weet jy, ek dink nogal, vir Suid-Afrikane is dit een belevenis en een half. Ek het nou hier backstage met oukies gesels en dit is ongelooflik as jy soos op BBC in een studio staan en jy weet, al die bekende mense het al daar gestaan, jy krijg hoendervleis, jy weet. Dit is een ongelooflike gevoel. En ek voel ook, dis my keuse om weer terug in die land te wees, met al die rondreis, vir my is nog steeds die mooiste land, die kultuur, ek geniet het verskriklik, hier so, die Afrikaanse taal is lekker beskrywend, jy kan lekker grapjes maak, daar so is a lekker gevoel, maar hier so, jy voel nog steeds thuis, jy is lekker. Ja, sê jy toer mee, kom terug. Ja. Ek like dit.